Ed Sheeran met Bad Habits hier op die Get Up and Go Show, net op Mielie FM, kos vir jou ore. Altyd lekker om 'n bietjie gaste in die ateljee te hê. En 'n jong naam, 'n jong dame wat besig is om groot naam te maak in die Suid-Afrikaanse musiekbedryf, is Kyla Mo. Baie goeiemôre. Hallo Johan, baie dankie en môre vir al die luisteraars. Ja, welkom by Mielie FM. Dankie, dit is so lekker om hier te wees. Dis kos vir my ore. Presies ons punt ook. Presies ons punt ook. Vertel ons 'n bietjie meer, 'n nuwe enkelsnit wat jy vrygestel het, maar nie net die enkelsnit nie. Maar ons kom nou by die meer opwindende nuus. Maar vertel ons 'n bietjie oor jou nuwe enkelsnit, Unstoppable. Yes, ek is so excited vir hierdie een nou hoor. Dit is so lekker geweest om hierdie enkelsnit vry te stel en ek dink baie mense gaan vereenselwig daarmee. So sy naam is Unstoppable en hy is beskikbaar op alle streaming platforms. Vertel ons 'n bietjie jou geskiedenis in die musiekbedryf. Waar het jy begin? Hoe lank kom jy al deur die musiekbedryf? Ek sing al vandat ek baie jonk is. Ek het omtrent, ek dink ek was 9 toe ek begin het. Toe het ek in 'n TV-reeks gespeel met die naam van Liefste Kyla, 'n paar musiek daar vrygestel, 'n paar liedjies daar vrygestel en toe het ek verder aangegaan. Hier is ek vandag waar ek nou al nog 'n paar liedjies vrygestel het en vandag is dit nou Unstoppable. Unstoppable. Nou kom ons kom by opwindende nuus. Nie net gaan ons die liedjie nou speel nie. Julle moenie hierdie ene mis nie. Maar wat gebeur 10 uur? 10 uur is dit die launch van Unstoppable se music video. Woohoo! Kan nie wag nie, kan nie wag nie, kan nie wag nie. Vertel ons 'n bietjie aan inspirasie agter die musiek. Ek meen almal het tog iemand waarna hulle luister, iemand wat hulle inspireer. Ja. Waar kom jou inspirasie vandaan? So, ek het 'n paar kunstenaars wat my baie inspireer. Een van hulle is Shania Twain. Ek is absoluut mal oor haar musiek. En dan die laaste ruk is ek mal oor Goldfish, Timo ODV. Jy weet, dit is klomp kunstenaars saam met wie ek graag sal wil collaborate ook eendag. Oh, so ja. Nee, dit klink great. Nou, as jy nou vir ons jou playlist moet oopmaak, of jou stokkie in die kar wys, ja. Wat is op daai playlist? So op die oomblik, luister ek nogal, ek is mal oor rock, so op die oomblik het ek 'n lekker paar rock songs, onder andere Bullet for My Valentine, wat ek nou luister, en ek is ook mal oor dansmusiek, so ag, yes, nou moet ek actually bietjie dink, wat is die song wat ek die laaste ruk luister? Ek is mal oor Cream se remixes, so ek luister dit op die oomblik. Dit is ja, probably die eerste een wat gaan oopmaak op my playlist. Vertel vir ons ook, as die luisteraars jou wil in lewende lywe sien. Jy het my vertel, 'n lekker besige tyd wat vir jou voorlê. Ja. Waar tree jy oral op die opkomende tyd? So die 1 November tree ek op by die Arthur Brown Modeling Year-End Function. Dit gaan 'n amazing en exciting event wees. Ek tree op die 21ste November saam met Zantes Venter by Earth. Ons gaan 'n lekker Kersfees set vir die mense doen. Bietjie in die Christmas spirit inkom. Dan tree ek ook op die 27ste tot die 29ste November by Zanderstein se produksie Cinderella. Oh, dit klink baie interessant. Ja, dit is. Ek is excited. Jy plaaslik hier van Bloemfontein, maar jy sê jou plan is om die hele land vol te toer. Ja. As die luisteraars dalk nog wil kyk of hulle jou ergens kan boek, hoe maak hulle? So hulle kan my boek, julle kan op social media vir my gaan follow en my kontak op social media @KylaMo. Dit is @KHAILA second word MO en dan kan julle met my manager Mikkie gesels. Ah, so julle gaan hierdie een nie wil mis nie. So as jy nog iemand soek, dalk hier oor Desember, miskien in Januarie. Is altyd goed. Is altyd goed in Januarie om 'n lekker groot party te gooi. En ek moet sê, ek het nou die musiek geluister. Dit klink of jy 'n party nogal kan gooi. Hierdie song kan op 'n party playlist gesit word, hoor. Is Kyla Mo. Kyla, ek sê weer baie dankie dat jy draai gemaak het hier by ons en sterkte, en ons kan nie wag vir 10 uur nie. Oh, ek ook nie. Baie dankie. Ek hoop 'n fantastiese dag verder. Baie dankie dat jy draai gemaak het by Mielie FM. Hier is Kyla Mo met Unstoppable.